Ag Here, dankie dat die Bybel vol verhale is van gewone mense. Gewone mense wat geleef het. En wat op besonderse maniere ontmoetings gehad het met U. Dankie dat ons baie jare daarna weer kan hoor en weer geïnspireer kan raak deur mense se geloof, deur mense se gebedslewens. En ek bid dat U vandag ook op 'n nuwe manier met ons sal praat. Spreek, Here. U kinders luister. Amen. So voordat ons gaan wegspring met die verhaal, wil ek vir jou vra, wat maak jou bid? Wat maak jou op die oomblik bid? Wat is dit wat, ja, daar is daai pragtige prentjie van hierdie vreeslike leeu. So, wat is dit wat jou maak bid? Wil jy dit so, as jy 'n pen het, of papier het, wil jy net sommer neerskryf nie? Wat is dit wat jou gewoonlik maak bid? Wat is dit wat jou op die oomblik laat bid? Wat veroorsaak dat jy bid? Ek weet toe die kinders klein was een van my groot gebede. So Here, gee vir my genoeg krag, maar nie te veel nie. Om hulle te hanteer. Kom ons begin lees. As mens die Daniël boek lees, gaan julle sien daar is verskillende tydperke. Die vorige koning, wie was koning aan bewind gewees toe die 3 vriende in die vuur oond gegooi is? Kan julle onthou? So dit was Nebukadneser. So hier is daar al 'n nuwe koning. So mens kan sien daar's 'n lang tydperk wat hierdie vriende, hierdie Jode in Babylon was. En dit gaan oor die verhale van hulle daar in Babylon. Darius die Mediër het die koningskap oorgeneem toe hy 62 jaar oud was. Hy het besluit om 120 gouverneurs-generaal aan te stel om oor sy hele koninkryk te regeer. Oor hulle was daar 3 ministers, van wie Daniël een was, en aan wie die gouverneurs-generaal verantwoordelik was, sodat die koning se belange behoorlik behartig kon word. Hierdie Daniël, net terugblaai. Hierdie Daniël het deur sy buitengewone bekwaamheid so uitgeblink bo die ander ministers en die gouverneurs-generaal, dat die koning van plan was om hom oor die hele koninkryk aan te stel. Jy kan hoor, die spanning loop op. Die ministers en die gouverneurs-generaal het toe iets teen Daniël probeer kry oor die manier waarop hy die administrasie behartig het, maar hulle kon nie. Hulle kon ook geen onreëlmatigheid vind nie, want Daniël was betroubaar en was aan geen nalatigheid of onreëlmatigheid skuldig nie. Hulle sê toe vir mekaar, ons sal niks teen hierdie Daniël kry nie, behalwe as ons iets kan kry in verband met sy godsdiens. So, terwyl ek die verhaal gelees het, toe dink ek, ja, as mense nou iets teen my sou wou kry, daar's baie goed, soos ek nou besig is om my kaste uit te pak, hulle sou dalk iets teen my kan kry op die manier hoe ek liaseer of nie liaseer nie. Daar's dinge wat mense teen my sou kon kry, maar is dit waar van jou, dat as mense iets teen jou sou wou kry, sou die getuienis waar wees van jou ook? Dat die enigste iets wat hulle teen jou sal kan kry, die enigste getuienis teen jou, is die manier hoe jy die Here aanbid. So, want dit is duidelik dat Daniël se geloof vir hom nie 'n geheime saak was nie. Die ander mense het geweet waarvoor hy staan. Die ander mense het geweet wie hy is. Die ander het geweet dat hy opreg is. Die ander het geweet en gesien dat hy betroubaar is, selfs tot in die kleinste dingetjies.
En dis toe wat hulle doen. Die ministers en die goewerneurs-generaal storm by die koning in en sê vir hom, mag die koning baie lank lewe. Al die ministers en al die goewerneurs-generaal, raadgewers en administrateurs het mekaar ooreengekom dat daar 'n koninklike dekreet uitgevaardig moet word. Die dekreet moet baie streng bepaal dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens aanbid behalwe vir u majesteit, in 'n leeukuil gegooi moet word. Jy kan sien hierdie heuningkwas wat hulle uithaal en ek kan sien hoe die koning so opgetof is en hoe lekker hy kry oor dit wat die ander raak sien wie hy is. Hy word verhef tot 'n status van 'n god. En hulle gaan aan. Stel dan nou so 'n dekreet op en vaardig dit skriftelik uit sodat dit nie verander kan word nie. Dit moet onherroepelik wees. 'n Wet van Medeërs en Perse. So hierdie dekreet, hierdie wet staan vas. Niks en niemand kan daarby verbykom nie. Koning Darius het toe so 'n dekreet uitgevaardig. Dit duidelik, kom ons agter in hierdie storie en hierdie verhaal dat Darius eintlik maar 'n swakkeling is. Iemand wat geval het vir dit wat die ander sê. En hy vaardig hierdie dekreet uit. En ons sien daar's 'n komplot teen Daniël. Hulle het beplan, hulle het saamgesweer, hulle het agteraf gekonkel en hulle het alles in hulle vermoë gedoen om Daniël uit die pad uit te kry. Ek weet nie of jy al op so 'n plek in jou lewe was waar jy agtergekom het, maar mense hou nie van my nie. Wie ek is en wat ek is en waarvoor ek staan, steek die ander dwars in die krop. Hulle hou nie van wat ek is nie, veral as jy die regte ding doen, veral as jy doen wat die Here van jou vra om te doen, as jy sê wat die Here vir jou sê jy moet doen, as jy getrou bly aan jou roeping, aan wie jy is, kom jy agter maar die ander bly dalk stil as jy naby kom, want hulle hou nie daarvan om te skinder as jy by is nie. Kom jy agter hulle sê goed oor jou, van jou, vir jou, en hulle begin dit vir jou onmoontlik maak. Wat doen jy in sulke situasies? Wat doen jy as jy agterkom dat daar onregverdigheid teenoor jou gepleeg word? As jy agterkom dat hoe jy dinge wou laat uitwerk, nie uitwerk nie. Gaan jy en gaan klop jy teen die deure wat toeslaat. Probeer jy die situasie verander. Probeer jy alles in jou vermoë om jouself te regverdig. Want dis wat jy dalk sou wou doen. Dis dalk wat Daniël sou wou gedoen het in hierdie situasie. En wat lees ons? Wat doen Daniël toe hy agterkom dat hy met sy rug teen die muur is? Toe hy agterkom dat hy in die moeilikheid is. Toe Daniël hoor dat die dekreet uitgevaardig is, het hy na sy huis toe gegaan. Sy dakkamer se venster het na Jerusalem se kant toe gekyk en soos sy gewoonte altyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en hom te prys, te aanbid en te dank. Soos sy gewoonte altyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en hom te prys, om hom te aanbid en hom te dank. Wat doen hy nie? Hy probeer nie om die koning van plan te laat verander nie. Hy probeer nie om die situasie te verander nie. En hy maak soos wat hy altyd gemaak het. Hoor mooi, soos sy gewoonte altyd was. Iemand het op 'n stadium gesê, wys my jou gewoontes en ek wys jou wie jy is. Nee,
Nie wys my jou visie, jou droom, die visie wat hier teen die muur staan en dit is wie jy gaan wees nie. Wys my jou gewoontes en dis wie jy gaan wees. As die mense van buitekant af na Leidenburg Suid kyk hulle nie na die visie teen die bord nie. Kyk hulle nie na dit wat ons sê ons wil wees nie. Hulle kyk na ons gewoontes. En wat is 'n gewoonte? 'n gewoonte is daai dinge wat jy doen sonder dat jy dink. 'n gewoonte is om in die oggend as jy opstaan jou drafklere aan te trek voordat jy besluit of jy wil gaan draf of nie. 'n gewoonte is om jou tande te borsel. 'n gewoonte is om 'n mes en 'n vork te gebruik. Dit is wat 'n gewoonte is en 'n klomp gewoontes herhalend na mekaar raak jou identiteit. Dit raak wie jy is. En dit is Daniël se gewoonte gewees. Daniël het gebid. Hy het voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en om hom te prys, te aanbid en te dank. Hoe bid jy? Wanneer bid jy? Wat laat jou bid? Waarom bid jy? Kan jy bid? Kan jy vir 'n uur lank bid? Hoe bid jy? Hoe bid mens 3 keer 'n dag? En ek weet, baie keer as jy al van die moeilikheid is, en sê, Here, help my net om hierdie ding uit te figure, help my net om hierdie, weet, ons is baie keer geneig om dit te doen. My budget wil nie klop nie, Here, ons het soveel geld nodig, help my net daarmee, of help my, ek het 'n werk nodig, en dan is ons geneig om al vas te hak in die probleem. Wat hoor ons doen Daniël? Daniël gaan sê nie vir die Here, het nou gehoor, daar's 'n wet van Mediërs en Persië uitgevaardig, ek mag nou nie meer bid nie, verskoon my nou vir 30 dae, ek gaan nou vir 30 dae lank nie bid nie. Wat doen hy? Hy gaan kniel voor die Here. Hy erken God se grootheid. Hy erken God is God, hy is 'n mens. Want dit is wat gebeur wanneer jy kniel. Jy sê vir God, ek dra nie die wêreld op my skouers nie, Here. Hierdie las is nie myne nie, Here. Die wêreld word op u skouers gedra. U is God, ek is mens. Wil nie net jou hand voor jou hou, want ek wil hê, jy moet vandag, wanneer jy hier uitstap, moet jy, maak nie saak waar jy is nie, maak nie saak of jy diep in die middel in die nagtelike uurtjies wakker word, of fietsry, of hardloop, of voor 'n klas staan, of in die klas sit, of eksamen skryf, jy moet bemagtig kan wees om te bid, om jou gedagtes te kan laat fokus. Want dis wat gebeur, ons gedagtes hardloop so rond, dat ons sukkel om te bid, ons sukkel om ons gedagtes gevange te neem, soos wat Paulus sê, neem julle gedagtes gevange en maak dit gehoorsaam aan Christus. Wat ek vir my kinders geleer het, en wat ek ook self doen, is, met my duim, loof ek die Here, en dit is wat Daniël gedoen het, prys en aanbid die Here. Weet, by die Here sê ek, en wat beteken dit om die Here te prys? En baie keer as ek vir mense sê, maar kom ons prys die Here, dan val hulle weg in 'n dankie sê gebed. Maar dis nog nie prys nie. Wanneer jy die Here prys, sê jy wie hy is. Jy vertel hom wie hy is, sodat God groter kan word, nee, sodat jy kan onthou met wie jy praat. Vanoggend vroeg, toe ek wakker word, toe dog ek maar, laat ek bid. Laat ek bid soos Daniël gebid het, en ek besef maar ek moet prys. En toe onthou ek, so 2 jaar gelede het ek ook vir julle gesê, maar wat van die alfabet? Kom ons vat die alfabet en jy sê elke liewe letter in die alfabet. Jy gebruik die alfabet om die Here mee te prys. En die oomblik as mens dit begin doen, kom jy agter ek koppel jou gedagtes, jou gedagtes begin in 'n ry te hardloop.
Daai wille gedagtes wat net rondhardloop en jy weet nie waarheen jy moet gaan nie. So met A sê ek, Here, U is almagtig. Met B, U is betroubaar. Met C, You chose me. D, Here, U het deernis. U is ewig. U is fenomenaal, U is fantasties. U is getrou. U is innig, intiem, naby aan my. Ja, Here, U sê ja vir mense en so gaan jy aan en jy gebruik die alfabet en jy loof die Here en doen dit. Skryf jouself 'n woord vir elke letter in die alfabet en dit is ongelooflik, hoe meer jy dit doen, hoe meer woorde kry jy. En hoe, weet, daar is letterlik 'n woord in vir elke letter in die alfabet waarmee jy God se karakter kan beskryf, kan vertel wie hy is, hom kan loof, hom kan aanbid en hom kan prys. En as jy klaar is daarmee, dan begin jy weer en dan sê jy dankie. Dan sê jy dankie. Here, dankie. Dankie vir my is dit, dankie vir Abigail. Dankie dat U betroubaar is. Dankie vir die mense in my lewe en jy gaan daardeur en jy onthou wat die Here vir jou doen. En as jy, en dis met die wysvinger sê ons dankie, want dis waarna ons kan wys. Dankie vir die bed waarna ek lê, dankie vir die son, dankie vir die reën, dankie vir die blomme wat ek kan sien. Dankie Here. En dan met die lang vinger sê ons jammer Here, jammer dat ek begin twyfel het. Jammer vir dit wat ek gesê het, jammer dat ek saam gepraat het. En dan gaan jy aan met die ringvinger, bid jy vir ander mense wat jy weet vandag jou gebed nodig het. En met die pinkie bid jy vir jouself. En wat ongelooflik is, en ek doen dit baie, selfs as ek hardloop, en ek kom agter, maar ek wil bid, maar my gedagtes hardloop rond. Dan vat ek my hand en ek bid. Psalm 57, vers 4 tot 11. Is Dawid besig, en ek dink dis dalk die gebed wat Daniel kon gebid het, daar, net voordat hy in die leeukuil gegooi is, en selfs toe hy in die leeukuil was. Hy sê, ek is hier tussen leeu's, tussen mense wat my wil verskeur. Hulle tande is spies en pyle, hulle tonge is skerp swaarde. Toon U grootheid, o God, hoog bo die hemel, U mag bo die aarde. Hulle het 'n stryk vir my voete gespan. Hoor julle hoe opreg, hoe intens eerlik is hierdie gebed. Hulle wou my breek. Hulle het 'n gat vir my gegrawe, maar self daarin geval. Ek voel weer veilig, o God, ek voel weer veilig. Ek wil 'n lied sing, ja, ek wil sing. Ek wil vroeg opstaan met harp en lier, wil ek die rooi dag wakker maak. Dis so asof mens iets kan hoor van 'n man wat bid, van 'n persoon wat bid, wat sy diepste hartsbegeertes voor die Here bloot lê. Sê maar, in hierdie donker wat ek op die oomblik beleef, wil ek die dagbreek wakker maak. Met my loflied, met my aanbidding, wil ek die lig laat skyn. Waar in jou lewe kan jou aanbidding lig laat aanbreek? Waar in jou lewe het jy nodig dat die lig moet begin skyn, dat die dagbreek moet breek? Filippense 4 vers 6 skryf Paulus, moet oor niks bekommerd wees nie. Dit is die 2020 vertaling. Moet oor niks bekommerd wees nie. Maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Ek het net nou gevra, wat maak jou bid? Maar miskien moet ek vir jou vra,
waaroor voel jy bekommerd? Waaroor voel jy vanoggend bekommerd? En as ek Paulus reg hoor, dan besef ek dat bekommernis daai een ding is, dis die sleutel wat die gebed in jou hart kan ontsluit. Bekommernis kan die sleutel wees om gebed in jou hart te ontsluit. 1 Tessalonisense 5:17 sê Paulus ook, bid gedurig, die kortste vers in die Bybel, bid gedurig. Wie van julle vang julle self uit dat julle geneig is daartoe om bekommerd te raak? Wie van julle kan bekommerd raak? Wie van julle? Ek sien, dis 'n paar bidders in hierdie gemeente, want as ek Paulus reg hoor, dan klink dit vir my asof mense wat bekommerd kan raak, kan bid. So as jy kan bekommerd raak, kan jy bid. En dan kan jy gedurig bid, die heeltyd bid. En dit is presies wat Daniël gedoen het. Daniël het, soos sy gewoonte altyd was, 3 keer 'n dag gaan kniel. Hy het die Here geloof, hy het hom geprys en aanbid, hy het vir hom dankie gesê. En dan lees ons vers 13, ons verder lees, toe, ek is net eintlik die vorige vers, as mens nou mooi kan hoor, Daniël het voortgegaan, hy het gekniel, hom geprys, aanbid en te dank. Daniël se vyand het in sy huis ingestorm en hom daar gekry, waar hy sy God aanbid en hom om genade smeek. So dit was nie net 'n dankie loofgebed nie, lofgebed nie. Hy het hom gesmeek om genade. Weet, en toe gebeur die lewe. Hulle storm in, hulle vang hom op sy knieë, met sy broek op sy knieë, nee, met hom op sy knieë, besig om te bid. En hulle gaan na die koning toe, en hulle sê vir hom, en hulle hou die dekreet aan hom voor, en hy sê, u het tog mos 'n dekreet uitgevaardig, dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens aanbid, behalwe vir u majesteit, in 'n leeukuil gegooi moet word. Die koning het geantwoord, ja, dit staan vas. Dis 'n onherroepelike wet, 'n wet van Mediërs en Perse. Toe sê hulle vir die koning, maar Daniël, een van die Joodse ballinge, steur hom nie aan u bevel en aan die dekreet wat u uitgevaardig het nie, u majesteit. Hy bid nog 3 maal per dag tot sy God. En ek kan nie dink hoe die koning in daardie oomblik moes gevoel het, want uit die teks is dit duidelik dat Daniël eintlik een van sy gunstelinge was, een van sy mees betroubare bondgenote. En daar moet hy hierdie Daniël in die leeukuil gooi. Toe die koning dit hoor, het hy baie sleg gevoel. Hy het 'n plan probeer maak om Daniël te red, en toe die son ondergaan, het hy nog steeds geprobeer. Hy het die fynskrif gelees, hy het probeer om hierdie wet te verander, hy het alles in sy vermoë probeer om dit ongedaan te maak, maar hy staan met sy rug teen die muur en hy kan nie. Hy kan niks hieraan doen nie. En dan lees ons dat die koning, toe storm Daniël se vyande weer by die koning in en sê vir hom, u majesteit besef seker dat volgens die reg van die Mediërs en die Perse geen dekreet of wet wat deur die koning uitgevaardig is, verander mag word nie. Die koning moes toe die bevel gee, en Daniël is gebring en in 'n leeukuil gegooi. Die koning het vir Daniël gesê, mag jou God wat jy met soveel volharding dien, jou red. Koning is moedeloos, maar ek dink in Daniël se lewe, en hoe Daniël geleef het, en hoe Daniël langs hom geleef het, het hy iets besef van afhanklikheid. Iets daarvan moes afgevryf het aan hom. En asof in 'n gebed,
mag die God wat jy met soveel volharding dien, jou red. Daniel aan die ander kant, die slagoffer in hierdie verhaal, ervaar iets van God. Hy ervaar, God is teenwoordig, God is getrou en God red. Klink dit na tema van die boek van Daniel? As ons onthou wat verlede week gebeur het, met Sadrag, Mesach en Abednego in die vuuroond. God is teenwoordig, God is getrou en God red. Hoe het God gered in Sadrag, Mesach en Abednego se geval? Hy het 'n engel gestuur om daar by hulle in die oond te wees. Die koning is na sy kamer toe. Hy het angstig na Daniel die koning is na sy, ek het die teks nie opgesit nie. Die koning is na sy kamer toe. Nou lees ons eintlik hierdie stryd, hierdie innerlike stryd wat die koning het. En asof dit fantasties is, hy het nie eers geëet nie. Hy is na sy kamer toe uit die aand gegaan, hy het niks geëet nie. En hy was die heeltyd bekommerd oor Daniel. En hy het so gehoop dat Daniel gered kan word. En as hulle vir hom kosies gebring het, het hy gesê, nee, dankie. En vroeg die volgende oggend het hy opgestaan. En toe hy naby die leeukuil kom, het hy angstig na Daniel geroep en vir hom gevra, Daniel, dienaar van die lewende God, was jou God wat jy met soveel volharding dien, in staat om jou van die leeu's te red? Toe antwoord Daniel, mag die koning baie lank lewe. My God het sy engel gestuur om die bekke van die leeu's toe te sluit, sodat hulle my niks kon aandoen nie, want hy het bevind dat ek nie teen hom oortree het nie, ook teenoor u het ek niks verkeerds gedoen nie, u majesteit. Die koning was baie bly en het beveel dat Daniel uit die leeukuil gehaal moes word. Toe Daniel uit die leeukuil gehaal is, was daar geen letsel aan hom nie, omdat hy op sy God vertrou het. Ek weet nie van jou nie, maar hierdie challenge my, hierdie daag my uit, omdat hy op sy God vertrou het, was daar geen letsel aan hom nie. Hoe lyk dit prakties? Hoe lyk dit prakties om op so 'n manier op God te vertrou? Dink ons leef nie in 'n tyd waar daar leeu's onder in kelders aangehou word en waar ek en jy in 'n leeuhok gegooi sal word nie. Die kans is baie skraal dat dit met jou en my in ons lewens sal gebeur. Maar daar's 'n ander realiteit. En hierdie realiteit speel af in ons gedagtes. Dit waarmee ons gevoer word op ons fone. Die gerugte van oorlog, die nuusberigte oor dit wat in die ekonomie gebeur en wat nie gebeur nie. En ons kan onsself nie help nie, ons kan eintlik nie onsself draai nie, want die maalkolk van gedagtes maak dat ons op 'n plek kom waar dit vir ons voel asof ons uitgelewer is, oorgelewer is, oorweldig is. En hoe vertrou ons prakties? Hoe lyk vertroue? Hoe lyk dit prakties in jou lewe om op die Here te vertrou? Ek gaan gou weer na Psalm 57 toe spring. Want hier is 'n psalm van 'n persoon wat moes beleef het wat Daniel beleef het, tussen die leeu's, uitgelewer, totaal en al oorweldig, en hy sê,
Weet, hy is eerlik oor dit wat hy beleef. Hier is ek tussen die leeu's, Here. Ek is uitgelewer. Ek het 'n eksistensiële krisis, Here. En dan in 'n paar verse sê hy, maar ek voel weer veilig. O God, ek voel weer veilig. Wat het intussen gebeur? Vers 11, Psalm 57 vers 11 klink so, want u liefde reik tot in die hemel, u trou tot in die wolke. Miskien kan jy dit probeer, jy kan hierdie vers gebruik, wanneer jy inasem kan jy sê, u liefde reik tot in die hemel. En as jy uitasem, sê jy vir jouself, of jy sê vir die Here, u trou tot in die wolke. As jy inasem, sê jy, u liefde reik tot in die hemel. En as jy uitasem, sê, u trou tot in die wolke. En as jy inasem, sê jy, vir die Here, u liefde reik tot in die hemel. U trou tot in die wolke. En laat toe dat jou verbeelding ontsluit word. Laat toe dat jy sien, hoe lyk dit as God se liefde reik tot in die hemel. Dat jy sien hoe lyk dit as sy trou tot by die wolke is. U liefde reik tot in die hemel. U trou tot in die wolke. Daniel is deur 'n nag, en deur 'n nag waar hy moes worstel, deur 'n nag waar daar leeu's, hongerleeu's was wat hom sou wou kon verskeur. Maar daar was geen letsel aan hom nie, omdat hy op sy God vertrou het. Net sodat ek en jy nie twyfel of dit 'n gevaarlike situasie was waarin Daniel was nie, homself in bevind het nie, om ons hoor verder. Vers 25, op bevel van die koning is die mense wat vir Daniel verkla het, gebring en in die leeukuil gegooi, saam met hulle kinders en hulle vrouens. Hulle het nog nie in die leeukuil grond gevat nie, of die leeu's was op hulle en het hulle verskeur. Koning Darius het toe aan al die volke, nasies en taalgroepe wat oor die hele wêreld gewoon het, 'n skrywe gerig. Voorspoed, ek gee hiermee opdrag dat in my hele koninkryk die God van Daniel gevrees en geëer moet word. In Romeine 12 lees ons dat ons nie weer wraak moet pleeg nie. Ons moenie ander mense probeer terugkry nie. En vir my is die antwoord, hoekom ons dit nie moet doen nie, in verhale soos hierdie opgesluit. Want hoe verskriklik is dit om in die hande van die lewende God oorgegee te wees. Romeine 12 sê Paulus, moenie weerwaar pleeg nie, maar bid vir jou vyande. In Spreuke lees ek hierdie week ook, wat sê, moenie eers lekker kry as dit sleg gaan met die mense wat lelik was met jou nie. Kwaad teen jou beplan het nie. Dit is God se reg om te oordeel. Dis hy wat dit doen. Ek en jy mag een ding doen, as ander mense lelik met ons was, ons geafronteer het, 'n komplot teen ons gesmee het, onregverdig was, ons kan een ding doen. Ons kan vir hulle bid, en ons moet vir hulle bid, en ons gaan vir hulle bid. Want God is die God wat sien. En dan hoor net wat is die effek gewees van Daniel se getrouheid, van Daniel se, ek hou aan om te doen wat ek altyd doen, ek bly bid, ek bly getrou, ek bly is wie ek is. Die koning vaardig bevel uit dat almal die lewende God moet aanbid, en dan hoor, hoe klink die koning se lofgebed, as gevolg van dit wat Daniel beleef het.
Hy is die lewende God. Ek net hier teruggaan. Hy is die lewende God. Hy bestaan vir ewig. Sy koninkryk sal nie vernietig word nie. Sy heerskappy sal nooit eindig nie. Hy red en bevry. Hy doen tekens en wonders in die hemel en op die aarde. Hy het Daniël uit die kloue van die leeu's gered. Hy het Daniël uit die kloue van die leeu's gered. Dit is die gebed. En dan is dit net so, die skrywer wat sê, dit het goed gegaan met Daniël gedurende die regering van Darius en die regering van Kores die pers. Mag hierdie verhaal jou vandag inspireer. Mag dit jou inspireer om een gewoonte te hê. Dit sê 'n geestelike gewoonte, 'n geestelike dissipline is iets wat jy in stand hou wanneer dit met jou goed gaan. Maar dit is daardie dissipline wat jou regop hou wanneer jou wêreld in mekaar tuimel. 'n Geestelike dissipline is dit wat jy in stand hou wanneer dit met jou goed gaan, maar dit is dit wat jou in stand hou wanneer dit met jou sleg gaan. Mag jy vandag hier uitstap met die keuse, met die besluit dat jy soos Daniël die gewoonte altyd sal hê om te bid. 'n Plek te hê waar jy sal kniel, waar jy vir God sê, maar Here, U is groot, waar jy hom aanbid, waar jy vir hom sê, dankie. Waar jy vir hom sê, jammer, ondersoek my hart, ondersoek my eie hart. Jou sondes eerlik voor hom bely, waar jy bid vir ander, en waar jy pleit en smeek, dat hy ook in jou lewe sal ingryp. Sodat jy ongeskonde deur daai donker diep nagte sal kom. En jy wakker sal word en dat dieselfde van jou waar sal wees as wat van Daniël waar was. Dat jy ongeskonde daardeur sal kom omdat jy op die Here vertrou. Amen. Here, ons wil U aanbid, ons wil U loof, ons wil U prys. U is almagtig, U is altyd daar, U is betroubaar, U is Christus, U is vol deernis, U is ewig. Here, wat U doen is fenomenaal. U is goed, aan die goedheid is daar geen einde nie. U is heilig. Here, en U is intiem, naby aan elkeen van ons. Here, ons wil vir U dankie sê vir dit wat U doen. Ons wil vir U dankie sê vir dit wat U doen in hierdie gemeente. Ons wil vir U dankie sê dat U self voor elkeen uitstap. En waar daar ook met 'n beroepingsproses begin gaan word, Here, bid ons dat die raad, die kommissie op U sal vertrou. Dat U hulle op 'n radikale manier sal vertrou en dat U die gemeente sal verras. Here, dankie dat ons kan weet dat U ook voor ons uitstap en dat U getrou is. Here, ons wil U aanbid omdat U die oorwinning behaal het en omdat ons getuies kan wees daarvan. Ek bid vir almal in die gemeente wat swaar kry. Ek bid vir almal wat alleen voel, almal wat siek is, almal wat rou. Here, ek bid dat hulle sal agterkom dat U naby is. Amen.